Johannes 17 vers 2. U het hom immers die volmag oor die hele mensdom gegee, om aan almal wat u hom gegee het, die ewige lewe te gee. Kan ons die omskrywende, alles wat die mensdom samevattend is, begryp? Om die omslagtigheid van die hele bestek, van deur al die eeue heen, van die begin van die eerste eeu tot die einde van die laaste eeu, se konteks van mensdom wees te verstaan. Die mensdom in die konteks is beskrywend nie net van in die inhoud van die onsigbare, maar tot die insluiting van jou sigbare bestaan in vlees. Ja, die volmag van die hom in hierdie teks is oor die totale bestaan van jou mensdom as individu na gees, siel en liggaam, maar ook oor almal wat net soos jy kwalifiseer tot die versamelnaam mensdom. Vader, U het die Seun alle mag oor die mensdom gegee. Dankie dat al wil dit nie vir ons elke dag so lyk nie, U is tog in beheer van hierdie mensdom. U sal die totale versoening van die mensdom met Uself in die Seun se offer van die Jesus vlees in die opstanding van Jesus Christus in die laaste dag bewys. Die mensdom verlos uit Adam en oorgebring in Christus. Halleluja!